Môre sê so hierdie is bietjie iets anders. Ek het gister begin op my Mounjaro journey om gewig te verloor. Dis die ding. Ek het dit gedoen in konsultasie met 'n dokter wat al my vitals gevat het en bloedtoetse gedoen het ensovoorts. So ek is op die 2.5 mg Mounjaro. Dis een keer 'n week inspuiting wat jy self toedien. Ek was nogal skrikkerig gister toe ek dit gedoen het, maar dis eintlik vrek maklik en glad nie seer nie. Ek is nie eintlik bang vir naalde nie, maar ek moet sê dit was glad nie seer nie. So ek dink ek wil hierdie journey net bietjie journal in real time. Ek gaan nie video's maak van hoe ek lyk nie. Ek het twee foto's geneem, tot my groot skaamte, wat aan die einde van hierdie video sal wees, en ek sal probeer journal die foto plus die datum en die gewig. Al wat ek kan sê op hierdie stadium, so dis nou die volgende dag. Ek het gister myself ingespuit in die middag se kant, 2 uur of so. Teen die aand het ek die gevoel gehad van ek is vol, satisfied in terme van hoe my maag voel. Dis eintlik amazing. Ek het gisteraand geen cravings gehad nie. Ek is baie baie lief om in die ek en die yskas het 'n unbelievable verhouding. Veral laat in die aand, en gisteraand was ek nie een keer op na die yskas toe nie. En vanoggend self steeds voel my maag vol. En ek het gisteraand nog maar net 'n gewone ete gehad, bietjie chicken strips en sulke goedjies. En my maag voel steeds vol. Ek voel goed. Ek sal nie sê ek voel 1000 keer beter as gister nie, maar ek voel goed. Party mense kla van 'n bietjie narigheid of bietjie sooibrand en so aan. Ek kan nie sê dat ek dit al het nie of sal kry nie, ek weet nie. Maar voel goed. Ek het myself geweeg vanoggend, 104.2, shocking. Maar in elk geval. So dis die journey. Ek sal kyk, dalk voel ek so embarrassed later dat ek alles sommer net delete. Maar in die tussentyd sal ons kyk hoe dit gaan. So hier's my journey en hier's die eerste twee foto's met my met 'n baie lelike sweetpakbroek aan. So kom ons kyk hoe dit gaan. Dankie. Bye.